Herwinning is deesdae vreeslik in die mode en Woolworths is een van die leiers wanneer dit kom by die herwinning van plastieksakke, asook ander forme van verpakking wat hulle in hul winkels gebruik. Maar wat van die herwinning van 'n skeepshouer? Wel, Woolies het selfs hierdie een onder beheer. Sedert 2006 het Woolworths se Making the Difference Through Design program leerlinge geskool in die ontwerpkuns en hulle is ook betrek by projekte wat hulle talente koester en hulle daadwerklike ondervinding gee van die wêreld van ontwerpkuns. Woolworths het kragte saamgespan met Safmarine en gaan 10 tot 12 leerlinge in die Weskaap opdrag gegee om 'n afgeleefde skeepshouer in 'n klaskamer te omskep vir die laerskool Vissershoek in Kontermanskloof naby Durbanville. Die houer moes 25 leerlinge en hul onderwyser gemaklik en veilig huisves. Maar nog meer belangrik, dit moes 'n volhoubare deel uitmaak van die skool se ekosisteem. The container has been reconverted into a classroom for the grade R learners. There's also a small amphitheater that's been sponsored by AfriSam in front of the container where the school can actually host functions, the kids can play, can eat and socialize. Whose idea was the food garden and why is it so important? The food garden forms part of the Woolworths Making a Difference program as well. It's one of the components. It is focusing on sustainable gardens and therefore we use permaculture as the base principles for producing food in schools in a sustainable way. The gardens is a very important aspect of the feeding schemes within schools, and this garden, once it's up and running, will give the school a lot of added nutrition through fresh vegetables, fruit and herbs. Die wen-inskrywing was deur Marjan Brink, 'n graad 10 leerling van Hoërskool Stellenberg ingedien. Toe my juffrou my vertel, toe ek totaal en uitgeskok. Ek was sonder woorde. Hoe het jy met hierdie konsep vorendag gekom? Wel, ek het eers gefokus op die behoeftes van die kinders. Buite aktiwiteite as ook die skoolwerk self. En ek het begin fokus op die klimraam, want buite liggaamse aktiwiteite is baie belangrik vir die kinders. 'N skeepshouer is 'n staal voorwerp wat kan baie warm word daar binne. So hoe beheer hulle nou die sirkulasie daar binne? Ek moes met 'n konsep vorendag kom waar ek sirkulasie kan laat voorkom, maar ek moet ook die elektrisiteit gebruik hier, want ek het nie eintlik geweet waar hierdie ouers sou geplaas word hier. Alhoewel Marjan met 'n briljante konsep vorendag gekom het, was dit maar nog slegs op papier en moet dit nou omskep word van 'n lelike eentjie na 'n pragtige swaan. Die skeepshouer klaskamer is ontwerp met sterk groen beginsels as basis. The container itself is a recycled old container donated by Safmarine. Inside the shelving you see are Woolworth old timber that we use for different events. So those are recycled. And the other thing is about sort of sourcing local materials. In fact, all the materials are sourced within like 50K around the area. Vandag is dit die oorhandiging van die skeepshouer wat omskep is in 'n pragtige klaskamer. En dit is 'n wonderlike okasie. Net jammer die weer stem nie saam nie. Almal is so opgewonde vandag. Die kindertjies doen self so oefenloopies vir die groot oomblik. Nadat die opgewonde kinders hulle rol in die openingsseremonie onder die knie gekry het, kon die skoolhoof die lint sny. Julle het hierdie nuwe pragtige klaskamer. Watter waarde het hierdie toevoeging vir die skool? Gewoonlik aan die begin van die skooljaar het ons altyd die probleem waar ouers kom registreer vir leerders en ons moet die ouers wegwys wat graad R leerders wil kom inskryf en ons kan slegs 30 leerders inskryf. Maar met die nuwe klas wat ons nou gaan het, kan ons heel moontlik kan ons volgende jaar nog 'n graad R klas begin waar ons dan meer ouers tevrede kan stel om hierdie kinders dan by die skool toe te laat. Ons almal wil graag ons deeltjie bydra tot herwinning. En ek hoop meeste van julle wat hierdie program kyk, is besig om julle plastiek, blikkies en glas van mekaar te skei en ook om herwinbare inkopiesakke te gebruik. Iets waarin Woolies voor in die ry staan. Maar wanneer dit kom by die herwinning van 'n skeepshouer, nou dit is om groot te dink. Swipe your world beautiful with a My Planet card. My Planet card holders also get 10% off selected products at Woolworths.